Ons gaan vanmorgen begin vir 2 weke gaan ons kyk na 'n reeks om te sê, hier is ek. En ons gaan vanmorgen praat oor deur my, dat God deur my wil werk. Maar weet julle wat? God wil nie net deur ons werk nie. Maar verbeel jou, kryf jou hierdie prentjie in jou kop, dat God deur my en jou iets kan doen. Hy wil nie net in ons werk nie, maar hy wil deur my en jou iets doen. Hy wil jou hande, jou voete, jou oë, jou mond gebruik in hierdie wêreld om iets te kan doen. Dit is hoe kosbaar God vir my en vir jou. Ag. Nou as jy jou Bybel het, dan kan ons een teksvers lees. En dit is Filippense 4 vers 13 en dit is 'n baie bekende gedeelte en ek het dit laas week aangehaal. Jy weet nou laas week jy was en as jy dit nou gemis het, dan kan jy dit op YouTube gaan kry onder lig en lewe en dan kan jy gaan kyk wat het ons laas week gepraat. Hy sê daarso in Filippense 4 vers 13: Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nou ek gaan iets anders doen volgend. Kan jy saam met my hierdie teksvers sê? Kan ons begin? Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Kan ons dit weer sê? Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Glo jy dit? Maar as jy hierdie skrifgedeelte lees, wonder ek soms of ons altyd so voel. Kom ons wees eerlik vir oggend met mekaar. Ons voel nie altyd so dat ek alles in staat is deur Christus wat my krag gee nie. Wat jy sien met wanneer ons na ons omstandighede kyk, wanneer ons onsself bevind in sekere situasies in ons lewe en ons kyk wat rondom ons gebeur, dan voel dit nie altyd so nie. Wie kan eerlik sê? Ek kan vermoed sê dit voel nie altyd so nie. Wat jy sien, baie keer kyk ons selfs na die land en ons kyk na die diefstal, die moord. Ons kyk na die load shedding, ons het gisterand load shedding gehad, wie van julle het gister load shedding gehad? Ons kyk na die grondeise, ons kyk na die parlement, daar na die circus, wie het die circus na die dag gekyk? Dan kyk ons na die vuilnis, ach, sorry, dit is iets wat ek gedink het. Maar so is daar soveel goed, wat ons net voel, ek is nie altyd in staat om aan te kan gaan nie. En dan kom ons by 'n plek en dan wens ons sekere goed in ons lewens, wens ons dat ander dinge in ons lewens kan plaasvind. En weet jy wat sê die slim mense? Die slim mense sê dat net voordat jy gaan slaap, dat jy meer geneig om te dink aan goed wat jy graag wil hê en hoe dit moet wees. So was daar 3 manne op 'n verlate eiland gewees. En soos die dae gevorder het, het hulle al hoe meer gedroom dat hoe dit sal wees om terug by die huis te wees. Met hulle familie, met hulle vriende en die goed waarvoor hulle so lief is om weer te sien. So eendag kry een van die manne 'n bottel wat so by die water op die eiland uitspoel. En toe hy die bottel oopmaak, is daar 'n genie. En die genie vra vir hulle: "Wat se wens sal julle wil graag hê? Julle wil hê." Een van die manne sê: "Ek wens ek kan weer terug saam met my vrou en my kinders wees." Toef, weg is hy. En so is dit. Die tweede man kom en hy kan sy oë nie glo nie. So hy wens gevindig en hy sê: "Ek wens ek kan saam met my verloofde wees." Toef, weg is hy.
Die derde een is alleen achter op die strand. En hy dink hardop, sjoe, maar dis regtig alleen so sonder die ander twee. Ek wens, hulle kan terug wees by my, toef, soos hulle weer terugkom. So is ons wense ook baie keer, dat wanneer ons onsself in ding in wens, dan wil ons graag die regte goed hebben, maar so wens ons, maar eindelijk maar net weer, die verkeerdheid in ons levens terug. Maar wat vermoorde steel die kracht en die woord, en nie net die woord van God he, maar selfs elke belofte wat in ons levens teenwoordig moet wees, wat steel dit uit ons levens? En ek dink dit wat gesteel word, is die negativiteit wat kreativiteit in ons levens steel. Die negativiteit, hoe ek dink, hoe ek praat, hoe ek optree, steel die kreativiteit in my lewe. Want sodra ek negatief is oor area in my lewe, hoor mooi, kan geloof nie werk in daai aspek nie. Jy kan dan groei tot jy blauw is in jou gezicht, maar as jy negatief is, en jou hele ingesteldheid is negatief teenoor dit, gaan dit nie werk nie. Wat hulle sê, dat kreativiteit kweek sukses in jou lewe. Want sodra jy kom en jy kan begin verder dink en verder droom, gebeur daar goed in jou lewe. God het vir ons die vermoë gegee om kreatief te wees, want God is 'n kreatiewe God. En jy kan onthou, ek het 'n paar weke genoem dat God ons gebruik om saam met hom te skep. En ons skep ook in ons eie lewe. Deur God. Maar sodra daar negativiteit is, breek dit af. Jy kan besluit of jy is in die sirkel van jou denkwyse van negativiteit, of jy kan besluit, jy is in die sirkel van invloed. Maar wat is die wil van God vir hierdie wêreld? God het 'n wil vir my en vir jou, maar ook vir hierdie wêreld. En ek dink die beste voorbeeld wat God vir ons en vir die wêreld en sy wil, is in die gebed wat hy vir ons gebid het, in Matteus 6 vers 9 tot 13. In Matteus 6 vers 9 begin hy, so moet julle dan bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. En in vers 10, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in op die aarde. So met ander woorde, wat is God se wil? Laat u koninkryk kom. Is God se wil. Hoekom God se wil? Hoekom God se koninkryk in hierdie wêreld? Deur my lewe. Vers 11 sê, geef vandag ons daaglikse brood, en vers 12 sê, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, na vers 13, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in ewigheid. God wil jou gebruik, jy is die deelaarde van Godse koninkryk. Jy behoort nie, en veronderstel, aan hierdie koninkryk van hierdie wêreld nie. Jy is veronderstel om te beweeg en te behoort
aan die koninkryk van God. En waar jy beweeg en waar jy functioneer, stabiliseer jy God en spreek jy en leef jy Godse koninkryk. Maar nou die vraag is, wat praat ons? As ons praat, wat leef ons as ons leef? Wat God wil hê, dat sy koninkryk hier moet functioneer. Hoor wat sê die Bybel, dat hierdie wêreld is gereed vir die openbaring van God se kinders. Die wêreld is 'n aanwagting. Hierdie koninkryk is 'n aanwagting vir God se koninkryk wat jy en ek moet laat gebeur. Dat het geopenbaar moet word. Hy wag daarvoor. Want jy het iets baie spesiaal wat jy in jou indra, wat ontwikkel en groei en moet openbaar moet word. Wat mense en hierdie wêreld moet sien en beleef. En dit sê in Romeine 8 vers 18, want ek reken dat die leiding van die teenwoordige tyd nie opgeweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Wat is daai heerlikheid van openbaring? Is Christus in my. Wat sê op 'n ander kop, the hope of glory. Christus in my, wat geopenbaar moet word, sodat hierdie wêreld kan sien. En nou sê vers 19, sê hy, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Lang genoeg was jy geheime agent vir God gewees. So onie, die rato het jy beweeg. Jy weet, daar by die werk, jy sê, ou, wat is jy? Ons praat oor godsdienst sê. Jy sê, wat doen jy? Ek het my kerk. Maar die wêreld wag, die aarde wag. En weet julle wat beteken daai woorde wat hy hierso sê, die skepping is in afwagting soos 'n ma wat op aanwagting is wanneer sy swanger is, wanneer die kleintjie kom. Dis daai samentrekkings en allei tipe van goed. Sê nie die aarde is met sy samentrekkings en verwagting dat die kinders van God geopenbaar sal word, sodat die heerlikheid van God geopenbaar kan word. Hierdie wêreld kan nie aangaan en beweeg sonder die heerlikheid van God nie. Hulle dink hulle kan. Maar alles wat is en was en sal kom, gebeur net oor een rede en dis Jesus Christus. Die vraag is, hoe sal die wêreld sien dat ons sy kinders is? Daar is twee goed. Die ene ding, Jesus kom en dan bid hy net voordat hy sy voor hy gekruisig word in Johannes. Dan bid hy vir sy disippels en sê hy, Here, ek bid dat die mense die liefde sal sien wat onder hulle is. Want die liefde wat God in my en jou hart uitstort is heel anders as hierdie liefde wat die wêreld vir ons voorhou. Dit is deel van die heerlikheid van God. Want dit is die liefde van God wat ons strek en bind en bou. Sonder die liefde van God kan ons nie, is ons nie, sal ons nie. En dan die tweede punt is, hoe sal die wêreld sien dat ons sy kinders is, is dat hulle sal sien die krag en die gawes wat God vir my vir jou gegee het om in hierdie wêreld te funksioneer. Nie om 'n show te gooi nie, soos wat ons graag wil altyd nie, maar dat ons dit gebruik en beleef tot eer en verheerliking van God. Die Bybel sê, Johannes 14 vers 12,
Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na die Vader toe gaan. God hoop jou vanmorgen om te wees. Jy moet bereid wees om op te staan en te sê, ek sal gaan. Ek sal beweeg. Want ek is die een wat die openbaring van Godse heerlikheid vir die wereld sal gee. Daarom moet ons nie glo in die leen. Het ons is so makkelijk om geneig om te sê, ag, ek is nie goed genoeg nie. Wag, ek is so vol sonde, of wag, ek kan nie praat nie, of wag, ek kan nie dit doen nie. Hou op die leen glo en begin te beweeg as God vir jou wil stuur. Die Vader wil deur jou lewe hierdie wêreld verander na sy koninkryk toe. Heere, ons kom vanmôre en ons bid vanoggend vir elkeen wat staan en sê, Heere, ek wil bereid wees om uit te gaan, om die heerlikheid van God uit te leef. Heere, ek wil die een wees wat beskikbaar sal wees, dat u deur my sal werk en deur my sal beweeg. Heere, wil ek bid vanoggend, Heere, gebruik ons. Hier is ons. Stuur ons, sodat die wêreld die heerlikheid van God kan beleef en ervaar. Heere, wil ek ook bid, Heere, dat ons bewus sal wees van die roeping en die gawes wat God vir elkeen van ons gegee het, om uit te gaan en te gaan beleef. En ek dank jy daarvoor in die gemeente sê, Amen.